Nommer asseblief? Nee, om die brief het nog nie gekom nie. Gits, om sal ek nie weet, ek werk aan hierso. Ah, goed, om ek sal weer gaan kyk. Oom en om dink ek het nie werk om te doen nie. Ja, jy maar ou oompie. Nee, oom, die brief het nog nie gekom nie. Jy moet maar bel en vra. Oom, ek het nie tyd om nommers te sit te opkyk nie. Net 'n oomblik. Nommer asseblief. Ek lui. Is hom nog daar? Goed, ek sal maar weer kyk. Het jy gekry? Is hom nog daar? Nou luister, die nommer is Kaapstad 965. Ek moet hulle bel, vra hoekom het hulle oom se cheque nog nie gestuur nie. Hy, skaam hom nie vir oom nie. Ja, goed oom. Ja, ek sal dit doen oom. Oom Floors moet weet ek het net so baie werk as wat oom. Jy het jou pies dat jy my skrik. Hai, excuse oom, ek praat nie met oomie, hoor. Daar kry klaar, man. Jy weet, jy mag hier kom, jy kry jou stryk. Ja. Ja, goed, ek sal so maak, oom. Ja, tot ziens. Ja, ek sal laat weet, oom. Wat is dit, Jan? Eendrapse post, Rita. Hey, jy gaan my nie moeilik het laat verlang vir. Ek moet die postlewe by die huis vergeet. Is nie al wat jy vergeet het nie, Jan de Waal? Hoezo? Jy het beloof, jy sal my circus te vat. Ek wacht nou nog. Ach, my son, ek het skoon vergeet. Ag, ek is regtig jammer, Greta. Jy weet, ons is ook so besig op die plaas. Jy weet, ek het gister hoeke al begin skeer, man. Was doodmoeg gisterand. Gaan wonder, ek het vergeet nie. My ma hierdie keer vergewe, hoor. Hierdie keer, sê jy? En hoeveel kere van tevore moes ek jou nie al vergewe het nie? Kraak nou siek van die besigheid. Ek dink... Jy dink wat? Ma, jy is nog en al vergeet om op jou troudag voor die kansel te verskyn. Nee, as het jy is wat daar van my wacht nie, Greta, jy. Hy is my meisie. Met jou bos, ma. Maar goed. Sien vir jou vanavond, hoor. Misschien, as ek jy vergeet. Hallo, Jan. Hallo, vriend. Hi, Jan. Dan krik jy verjaar mis in die dag. Hou om die verjaar een beetje party hou nie, hoor. Ver, ek weet nie. Nommer, asseblief. Ek lui. Die winkelse pos, asseblief, Greta. Wat het jylle pos besaan? Mens loop jou nog mors dood in hierdie plek. Jan, jou vertel dat die nieuwe juffrou daar by die skool gister op Eendrag gekuier het. Want sy het. Hoe weet jy, Freddy? Jy probeer net het weer moeilikheid maak. Ek ken vir jou. Sy vraag, ek weet. Ek weet alles wat op hierdie plek aan gaan doen. Sy alles. My eie oog gesien om Jan Laai daar by die hotel af. So jylle dan nie circus toe gegaan het, die Greta? Vat jou pos en loop. Werk om te doen. Thank you.
Nommer asseblief. So. Nee, oom, ek het nog nie tyd gehad nie. Kom, gee my net 'n kans. Ja, goed, oom. Ja, ek sal dit dadelik doen. Wat was mal aan hierdie plek? Mal. Hoeveel bakkie is, Sunny? Hoogboom het afgeskraap. En die oor? So. Ja, ek maak ook altyd so. O, jy daarom onthou. Ja, dis ons vandag net oor 'n week. Wat? Bietjie daas in die skuur? Nee, man. Dis heeltemal buite die kwessie. Doem nee, mevrou, jy is gesê hulle kom die aand 'n bietjie oor. Nou ja, dan of wag sê vir my, moet die eiers apart geklits word of maar ek 'n ander dag verder resepte gesê. Kyk hoe onbeskof. Ek het die foon nodig, maar dringend. Dan klits jy nou die wit heel laaste en dan vou jy dit nou liggies in vir die lig en die tekstuur, jy sien. Krietjie? Nou wat het nou weer van die ou mens geword, jonk? Grieta het ons seker weer afgesny. Wat hulle party hou tans aan nie. Nee, wat dominee hulle kom oor. Ag, son. Freddy, hoor hierso, jy loop en vertel nou nie weer vir Grieta van die nuwe juffrou se besoek nie, hoor jy? Tuurlikie tans aan nie. Sy gawe meisie net jou. Wie maak? Die nuwe juffrou. En mooi op. Ek sien maar hoe kyk sy vir jou. Maar Klaras wil ek graag die koöperasie bel. Nee, ek wou maar net sê, ek hoop gister se besoek sou die eerste wees van vele. Maar moet ophou vir my vrou so buitendien, het ek mos 'n meisie. Nou kan trou jy dan nie met haar nie. Jy moet onthou Grieta word nie jonger nie. Ja, maar ek Grieta was aan los ek jou. Ek sal tog met 'n man met my maak maar net so sê dat. Maar hy kom nie by my huis, dis Grieta jou los. Ek beloof maak sal. Jy luister nie af, dis nie ons lui nie. En almal ken ons ganse. Lekker 'n bietjie koffie, ma. Lekker wees, dankie, Jan. Skus. Bietjie koffie asseblief, Krikkie. Is weer niks in die koerant vanmôre nie. Hé. Hey, wat is dan nou met Grieta, hè? Maar hoe meen ou man nou? Man, die ding dat jy die meisiekind van die skool, die nuwe juffrou. Ag, jy weet mos, man, vir wat vir jou staan domhou? Ons sê ek het haar hierheen genooi nie, oom. Huh? Is ma. Ja. Sy het daar hier gaan hoor. Ek het dan net teruggevat hotel, dus het mos hom gestap. Buitendien weet hom ek was gister heelag in die skeerhok. Waar is dit dan jy geroep? Ek het nie geroep nie, ma. Maar ek het nou duidelik geroep. Ek het nie vir ma geroep nie. Ek weer so sure ongeduldig vandag is hoogtyd hy trou en sy vrou moet sy dinge kan sit. Hoe moet jy dat Grieta dat agterkom? Sy sal nie verstaan. Daar het mos nou afgelei, Jan. Ja, maar. Grieta, gee my koöperasie asseblief. Maar jy weet mos goed wat die nommer is as jy nou moet willig. 1203. 1203, maar jy weet dit net so goed soos ek. Luister, Grieta, ek het nie tyd vir hierdie kabel. Nana? Nee, ek het dit nog nie gekry nie. Luister, Grieta, ek het nie tyd om langer te wag nie. Sê nie asseblief 'n boodskap nie. Sê net vir Piet Gous ek is uit wolsakke uit. Hy moet nog so 3 uitstuur. Maar is ma se dinge. Ek het daar niks meer te doen nie, ek sweer vir jou. Luister, Grieta, kan ons hierdie ding later uitpleis? Man, dis 'n partylyn, onthou. Sy weet klaar. Sê ek hier, ek sweer sê ek hier. Waar ga jy? Caledon toe onself die takke te haal. Wag vir my, ek gaan saam. Moet vaar sê ek. Sê, wees Jan de Wal, ek is nie oor jou verleen nie, ek is nie jou slaaf nie. Grieta, ek kollekteer vir die vroue sendingbond. En bel dan daar na Eendrag en sê vir mevrou de Waal, dominee, ek sal nie woensdag aand oorkom vra vir jaarsdag nie. Ja. Dominee moet 'n familielid trou op woensdag en ons slaap sommer die nag daaroor. Dankie, Piet. Ek het so baie draai om te loop. Totsiens. Nommer asseblief.
Belinda, ek sê ek so in gedagte. Ek wil 'n klompie vriende nooi vir my verjaarsdag. Ons gaan 'n lekker opskop gee vir jaar. Bietjie dans ook. Hier? Nee, in die skuur. Kaas en toneelike musiek maak en verder speel ons plate. Wat dink jy van die plan, sis? Ek sien nie dominee en mevrou se naam op ma se lys nie. Dominee gaan 'n familielid trou in Woester en hulle bly die nag daar. Maar daar. Ons het die Arabies te nooi en sy het verlede keer gesorg dat sy wegkom toe sy verjaar. Dis nou vir jou naaste liefde, nie? Nou ja, goed, dan nooi ons hulle maar. Maar ek sien baie lus nie. Wie kan ons nog nooi, sis? Hy is afskeer ook toe kunnen. En jy laat my van die koffie maak. Ons moes Calydon toe gaan om die sakke te haal. Hey, en Grita het my streek gekry oor die nuwe juffrou. En nog tee, Belinda? Nee, dankie. Wat is dit van die skool juffrou? Ag man, die ou man praat sommer weer bloemses. Ek het die kind net oorgenooi vir die middag, ek het niks daarbij bedoel nie. Ek weet ook nie waar Grita daar aankom nie. In hierdie wêreld kan jy niks geheim hou nie, ou suster. Ek weet jy tel nou daai gehoorbuis op. En jy hoor ou Lissie Rade Meyer se aanslag blaar. Ons mos nie haar lyn nie oom. Dis presies wat ek moet doen. Wag. Waarin hy nou weer op pad is. Baie dankie, meneer. Dankie, Freddy. Tot ziens. Tot ziens, laat het goed gaan, hoor. Okay. Dominee en mevrou gaan Woester toe. Hulle sal nie wees vir tante Kriekie se verjaarsdag. Ek hoor so. Ek was eers meneer gegaan. Ah, ja, jy daarvan gepraat. Waarom, Jan? Dis nou al waarvan hulle kan praat, is hierdie nuwe geweer in die skuifskiet Saterdag. Kom jy weer help, Grita? Nee, wat nie van jou nie, tante. Ja, julle rusie gehad. Ses groot bolletjies asseblief. Maar hoor eens hoe klaar, ek sien jou later. Ek gaan net 'n draai daar by die poskantoor maak. Ag, juffrou Kutse, hoe gaan dit? Nee, baie goed, dankie. Ek het so lekker op die plaas gekuier, meneer De Waal. Ek hoop regtig julle nooi my weer. Ag, maar al te seker. Jy's meer as welkom. Baie dankie, juffrou. Ons hou daarvan om gaste op eendag. Veral die maas, vir die geselskap baie. Ek sien, ja, dit is gaaf. Tot ziens, meneer De Waal. Tot ziens, juffrou. Tot ziens, juffrou. Grita, ek het 25 dink Grita. Grita? Ek wil met jou praat. Niks vir jou te sê nie. Ja. Nou vir wat nie? Dankie. Jy was maar sonnag aan by die hotel. Jy het gaan koerante aflewer, nê? Is jy wat vir Grita hierdie gemors gaan vertel het? Nee, dan sê ek oom, ek sweer oom, sê ek nie. Los die kind, ek is bly het my vertel. Nou weet ek ten minste hoe sake staan. Boelie. Grita man. Nee, wag vir my. Grita. Goeiemôre Freddy. Brood asseblief. En as jy nou so gestaan het, Freddy? Kom as jy nou so moedswillig, man. Wat jy dink, jy is baie mooier as sy. Maar jy glo nie, man. Weet wat ek plek. Nommer asseblief. Oeh, hallo Kaapstad. Hoe gaan dit? Ek dink ek moet vir Klaas bel voordat ek aan 'n afspraak maak. Jy weet dan kan hy met Tony hulle reël. Reël vir wat? Om 'n siek te kom maak om Vasie. O, ja, die party. Ja. Regtig? Jy moet alles sê, hoor, onthou beloftes maak skuld, hoor. Goed, Kaapstad. Ek lui. Is vir jou. Hallo? O, Grita. Kaapstad. Dankie, Grita.
Ek lag as ou Betta wat kom kuier. Dan kan jy my vergeet van party, Kriekie. Dan is my film. Oom, moenie sulke dinge praat nie. Gedagtes trek ver. Nog nie gekry nie, Grieta. Skaam julle. Jy moet onthou jou skoolmoeder Belinda. Hallo? O. Hallo, sis Betta. Ja. Goed, sis Betta. Het jy gekry? Hé. Was daar nog iets, Jan? Was mos ons lywe hier daar gegee? Wie was dit? Tan Betta. Wat wil sy? Ek luister nie gesprekke oor 'n foon af nie. Hm. Maar ek het haar slam hoor blaar. Natuurlik is jy welkom, sis Betta. Wanneer wou jy gekom het? O, Dinsdag al. Kom net weer die hele wêreld hier bebodder. Kom jy met die trein? Met haar besemstok vra jy nog. O, met jou kar. Nou maar goed dan, dan verwag ons jou Dinsdag, sis Betta. Totsiens. Hulle sit daar weer afgeluister, ek het duidelik die aanslag oor blaar. Ook maar goed, ons het nog niemand genooi nie. Ek was nie regtig kwaad vir jou nie, Jan. Ek het jou net 'n les geleer het. Mm-hmm. Jy mis nie regtig van haar nie. Tuurlik nie. Lyk net 'n soen, man. Weet jy, en ek is nou so lang saam, man. Hier is like wonderful. Lyk het, Johanna? Die time! Kom dit in een publieke plek. Schandelijk. Griet jy die toe goed als ek jou gevraag. Kom, woensdag aan party, want ek vraag rand die uur, oom. 50 cent! Verspot. O, la, la, sikke houdings gaan. Sikke dinge. Het toch al in een postkantoor, Griet. Wacht net totdat die inspecteur weer kom. En toe hulle omkyk dan staan daar staan mevrou en elke oog is 'n oog. Dit was amper vir jou die gouste uit mekaar spring, hoor. Ek groet vir jou. Maar hoe lag julle so? Nee, wat jy om sommer allerhande dinge. Kan ook niks vir homself hou nie. Ai, ek het 'n plan. Hoekom hou ons die woensdag aan 'n surprise party by dan kriek julle in? Oom Tony en oom Klaas kan musiek maak, maar ons trek almal fancy dress aan. Ja. Ag ja, tans aan tans kriekies hulle omgee nie. Sy is al groot spaar. En wie sê vir julle gaan nie weg nie? Wie baie mense gaan weg om so 'n surprise party vry te spring. Ek weet haar klaver gaan trek. By konsertkostuum. Watter konsertkostuum? Dat keer toe ek die duiwel gespeel het. O, daai een. Dag, oom. Waar moet ons help toe? Koerant asseblief. En daar was nog iets, maar ek kan nie nou dink nie. Eiers, boter, kaas, tomaties, roomys. Nee, nou onthou ek 'n verjaardagkaartjie. Hier sou doen. Die vrou het gesê ek moet eene koop. Ai, ek het werk om te doen. Ons gesels weer hoor. Jy weet waar. Ja, hy is goed. 37 sent doen nie. 47 sent saam die koerant. 49 sent. Dankie, sir. Tot ziens, Dominie. Is die belasting buitant saam? Sewe kaartjies. Maar snaaks as niks van Dominee mevrou nie. Hulle sê mos altyd 'n kaartjie sal nie kan kom nie. Ons sal seker nog kom. Jy verjaar mos daarom maar eers môre. Ja. Ja, sal seker maar 'n treurige verjaarsdag wees met ou Betta hier in Matriekie. Ja. Wanneer verwag jy jou siel? Sy het gesê een of ander tyd in die oggend. Sy seker nou enige oomblik hier wees. Nou, drel. Ag, probeer toch maar verdraagsaam wees, is maar net vir 'n paar dae. Ja, ek is mos 'n ou deksel en ek slaap mos in my ou nes. En kaart speel is mos so. Ou Betta. Nou ja, kom, sondag siggies op sy. Kom, ja dan. Ek het so ver langs verneem, hulle sal woensdag aan tuis wees. Weet jy, solank jy net nie verwag ek moet vir my optoeiende montering nie, hoor. Het oom toe vir Tony hulle gevra of hulle sal kan speel. Hulle sal daar wees, Grieta. Maar dan
Sannie sal ons hulle maar die wete gee nie. Nee, nou kom ons op die plaas aangesit, daar slaap hulle al. Tante weet die plaasmense kry vroeg in vir alles het skeertyd. Alles loop in bederf, Grieta, jy doen dit nie. Ha! Een van my getrouwste volgelinge, hè? Vrij mos deur die poskantoor draad. Vir die vandag aangenoem om eers te behaag. Speel vrij. Sy is toch te my en die? Is sommer die kinders se stuitigheid, dominee. Ek hoor dominee en mevrou gaan so 'n bietjie Woester toe. Ja. Gaan dominee hulle so 'n bietjie by die familie oorbly. Die planne is so ja. Brood asseblief. Wit of bruin, dominee? Wit of bruin. Seker maar bruin. Nog iets, dominee? Ek verbeel my al daar was nog iets. Maar toe maar, dit sal my wel bynval. Nou weet ek regtig nie. Die brood, dominee. Die brood. O, oh, ja, ek is ook so in gedagte. Dag, Sannie. Hy weet, Klaas, ek kry het net nie reg om vir hom geld te vra nie. Hy is so 'n goeie ou man. Kriekie, verwag jy gaste môre aan? Ons het niemand genooi nie, Suspetta. Dit sal maar net ons ou klompie wees en Hans en Belinda. Ek het gesê die kinders moet maar hier kom eet môre aand. Maar wat dan van dominee en mevrou? Kom hulle nie vir jaar oor nie? Dominee die familie trou op Woester en hulle kom eers die dag daarna terug. Dis jammer want ek hou vreeslik baie van mevrou Eksteen. Sy is 'n regte dame. O, ek weet nie hoe die vrou dit hier uithou nie. Kan jy nie jou stinkpype jou nes gaan rook nie, Gasie? Kriekie, ek gaan maar een beetje leek, is moeg van die rij en die ou deksel sy rook rijd, my glad hoe kop seer gegee. Moet Fasie, moet jy so moedswillig wees. Trek, ou Betta. Nou ja, jy nergens anders op de sit nie, of Hasie? Nee, dis my plek hierdie waar ek altyd sit. Jy doe dit nie weer nie. Ga. Jy doe dit nie weer nie, ek waarskie jou. Jou oomswillige ou deksel. Ja, goed, Petrie, sorg jy vir die toebroodjies, né? Jy moet nie vergeet te hoor, onthou ons maak staat op jou. Maar hy lekker thuisgebakte brood. Goed, tot ziens Betty, tot môre hoor. Stil asseblief, Grieta. Ek hoop julle neem genoeg kos saam hoor. Dink jy ook nie die hele tyd aan kos, hè, Freddy? Wat is daar nou anders om aan te dink op hierdie simpel ou plek? Met sy weet ook nie al dag hoe sy dit wil hê nie. Nee, sy vrou mens. Kriekie, jy moet nie sleg voel dat ek nie vir jou persentjie gebring het nie. Ek het so gereken, ek kom maar self stok baie beter as 'n nuttelose ou persentjie. Natuurlik, sis Betta. Doe maar wat ou Betta. Volgende keer kan jy net die persentjie stuur. Kriekie is nie vas hier nie. Die ou man, ek weet nie hoe jy hom nog dalk hier op die plaas nie, Kriekie. Kriekie, hoe voel het om 60 jaar oud te wees, hè? Ach, doe maar wat. Troos jou dan. Eers oor 8 jaar as jy so oud soos ou Betta. Kriekie,
Ek wil nie meer eet nie. Was ek was jou. Nou maar vir wat kom bodder sy daar alles hierso op man. Ons kon nou lekker party gehou het vanaand. Daar gaan dominee mevrou nou net aan staan nie. Hy kyk hoe uitgevat vir die bruilof, né? Kom baie dominee. Dominee weet net nie wat ons benaam gaan vang nie, dominee. Ag, hou op met jou stuitigheid, man. Jy nie werk nie. Ja, Tansanie. Weer niks van dominee mevrou nie. Hallo. O, Grieta. Oom Fasie, ek is nie eintlik veronderstel om te sê nie, maar so 'n klompie van ons kom vanaand oor. Oom weet, surprise party. Nee, maar dis alles in die hak dingetjie, alles in die hak. Goed. Totsiens. Wat dan Grieta gehad het, Fasie? Hæ? O, sy sê daar is iewers fout op die partylyn. Hulle probeer net vasstel waar. Ja. Griet het gebel. Sy sê hulle kom almal uit vanaand vir 'n surprise party vir jou. Wat was dit? Dis mos heeltemal buite die kwessie. Jy moes vra gesê het. Bel nou. Sis Betta sal hoor. Luister. Terry nou dadelik na die dorp toe en jy gaan sê vir Griet dis heeltemal onmoontlik. Krietjie, wil jy nou al jou welmeenende vriende in die gesig vat? Jy kan dit mos nie doen nie. Presies. Luister, los alles aan my ou suster. Ja. Gaan jy afskuur toe? Sit die werkvolk aan die gang. Laat hulle die skuur silwers kom maak, hoor. Goed. Hey. Weet jy nog van daai slaappoeiers van jou? Man, die wat haas jou voorgeskryf het toe jy nie kon slaap nie. Daai met die skop. Huh? Ek gaan koffie maak, ou Betta. Wil jy ook hê? Jy's so 'n gesonde mens, Nessus Betta. Wat daarvan? Nee, ek sê maar net. Slaappoeiers het jou moes nog nooit nadelig beïnvloed nie, dit is Betta. Maar ek het nog nooit in my lewe slaapgoeders gedrink nie, Krikinus. Jy weet wat goed is vir jou, sê jy dit ook nie doen nie. Ja, sis Betta. Skoon my, ek gaan moet Fasie help met die koffie. Is alles in die hak vir vanaand, Tansanie? Alles is reg. Klaas, hulle is juis op nou daar na Toneel om so 'n bietjie te gaan oefen. Jy moet tog nie vergeet om my te kom oplaai nie, hoor? Nooit, Tansanie, vergeet nie. Ek het toe maar gebel en gesê ons kom vanaand. Alles in die hak, Grieta. Krikkie, gebruik jy nou 'n ander soort koffie? Hoekom is dit beter? Nee, hierdie het 'n baie snaakse nasmaakie. Ag, ek het dit seker maar bietjie te lank laat trek, ou Betta. Hallo, Calderon. Dis 5:00, ek loop nou hoor. Tot môre. Geniet die wat? Ek dink jy sê die gaas. Jy weet nie hoe heilig is dan kriek op daai gaas vir haar. Sy slag eers een vir Kersfees nie. Goed, Calydon, ek skakel oor, hoor. Gaan een van die dae bietjie kyk hoe lyk dit daar oor kan die water. Maar dan groot planne, né? Ja, ma. Ja, gaan saam te toer selfs kabot doories. Dit is reël laas. Nou gaap man is sulke lank gehap het, maar nie middag bietjie gelê nie. Vergeet ja, maar die ou deksel het my so onstig in die gaas raas vreet. Oh, ek dink ek gaan 'n bietjie lê. Ek is voel 'n bietjie moeg. Wat daar gaan. O,
Hoe gaat het daar bij die skier, ou Jan? Nee, is alles recht, ou. Wat gaat hier aan? Belinda, jy moet nie vir haar sê nie. Daar moet Fasie iets gespeet as 'n koffie gedokter. Hoi. Kyk hoe laat as jy bedok die ou mens wat nooit weg is. Kom, help vir my dan, jy moet die kop verwijs, dan vertel ek jou alles. En jy het toe die De Waalse kaartjie gepos. Ek het geweet daar's iets wat ek vergeet het. En nou? Nou niks. Klip in, laat ons ry of jy vergeet ons moet na die resepsie toe oopgaan. Wat sal die De Waals van ons dink? Ons kry altyd so baie van hulle. Ag, dis wêreldsgoed ry. Slaap jy, maas? Ja, maar Krikkie. Ek kan nie verstaan dat maas so slaperig is nie. Ek ken hom mos nie so nie. Ag, ek dink is maar net die lekker vars plaas bagasie. Oh, oh. Hier voor doe iemands deur te staan gekom, het sal ek daar maar baie ongelukkig voel. Koei! Hier is niemand nie. Jy met jou verspotigheid dat ons al die pad moet terugry van Woester af hiernatoe, terwyl ons nou heerlik... Daar is lig in die skuur. Sal ons gaan kyk? Ja, laat ons maar gaan kyk. Ek wonder wat gaan daar aan. Maar ek sê nog vir jou, ons gaan nou vanavond lekker by ons. Jy en ek gaat al so langzaam uit. Denk jy nie, dis tyd dat jy en ek... Kom, ons loop liever my aan. En nog besoepe boon op alles. Kom, kom, laat ons loop. Ja, ek kom. Kom. Ja.
mense. Fasie, eet alweer. Kan jy nie bietjie werk vir 'n verandering nie? Hallo? O, hallo Belinda. Nie baie goed, dankie my kind. Ek het heerlik geslaap. Ek kan nie onthou wanneer laas ek so lekker geslaap het nie. Is seker die vaslig wat my so goed doen. Wanneer ek teruggaan. My plan was vandag of môre, maar nou dat die vaslig my so goed doen, sal ek so 14 dae of so kuier. Ja, julle moet ook baie kom kuier. Ek nog skaars met haar se woord gesels. Ja, nou goed, tot ziens dan vir eers en dankie vir die lui. Lekker. Wat is daar om te eet? Ek is kon honger geslaap. Ekskuus. Boop, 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 boop.